Brendan Piper op Musiekbox met Jy laat het makkelijk lyk. Nou onthou as jy wil deelneem en jou speciale versoek ook vir ons wil deurstuur, doen het gerus deur net eenvoudig die volgende te doen. Jy stuur vir ons 'n selfie video of jy vra vir iemand om jou af te neem en dan stuur jy vir ons dit per WhatsApp na 087-23-7788. Die nommer net weer 087-23-7788, so makkelijk soos dit. Nou, ons volgende boodskap kom van Nikita in Kreersdorp. Sy wil graag snotkop opdra aan haar sissie, ook aan haar gesin en sommer allemaal wat haar ken. Dan Luan Potgieter het ook vir snotkop gevra en hy wil het graag opdra aan Danel en sy boodskap lui as volg. Dankie vir 1 jaar en 11 maande wat ons saam is. Ek is baie, baie lief vir jou, sê die boodskap. So hier is snotkop dan vir jou vanavond, soos versoek met Hikkies in Hartenbos.